Baie welkom en in vandag se beleidsradar gesels ons vir die eerste keer met Johannes Wessels van die Enterprise Observatory van Suid-Afrika. Johannes is ook die direkteur van die Enterprise Observatory en hy gaan vandag saam met ons 'n bietjie gesels oor president Ramaphosa se nuwe ekonomiese ontwikkeling of die herstelplan, die heropbou en ontwikkelingsplan. Johannes, ek weet nie hoe word die plan nou genoem deesdae? Gerard, dankie vir die uitnodiging. Die plan, die ERRP in Engels, is maar die uitkoms van 'n maandelange gesprek. Hoe lank hoor ons nie eintlik al van 'n herstelplan nie? Vandat die eerste grendel maatreëls aangekondig is, is daar maatreëls om weer die ekonomie op te tel. Soos 'n bepaalde minister al gedink het, mens kan die rand as hy devalueer ook optel van die grond af. Die plan is basies binne die raamwerk van groot regering, groot besigheid, groot vakbond of arbeid organisasies ontwikkel binne die konteks van NEC. Ek dink dis die tipiese geval van dat wat uiteindelik op die tafel gesit is, was eintlik het al hierdie oefening dit opgelewer, want wat is daar wat werklik nuut is? Ja. Selfs die gedagte van munisipaliteite wat hulle eie krag kan opwek en direk self kan krag aankoop van verskaffers. Dis ou nuus. Dit is al iets wat die DA al van die daartoe Helen Zille nog die burgemeester was van Kaapstad wat daardie plan al op die tafel was. So selfs van die beter punte in die plan is eintlik ou idees wat net nog nooit aandag aangegee is nie. Dan amper so nou in die nood word daar hier en daar positiewe punte opgetel en ingevoer. Maar ek is nie beïndruk met die plan nie. Ja, Johannes, nou, as ons kyk nou, en jy hou al die beleidsomgewing in Suid-Afrika etlike meer jare dop as wat ek dop hou. So hierdie is nou nie die eerste plan wat ons al gesien het vanuit die ANC-regering en vanuit dieselfde rolspelers plekke soos Nedlac wat saamwerk om planne vir die ekonomie en soms planne selfs vir die samelewing op die tafel te sit nie. Hoe lees jy hierdie plan teen byvoorbeeld van die ander planne wat ons gehad het in die verlede? Gerard, dit is nie 'n dramatiese koersverandering nie. Dit is in lyn met die sentrale beheerfilosofie van die ANC, van die regering. Die idee van die bemiddelende staat of die bemagtigende regering wat dan die ekonomie kan stuur en kan rig. En natuurlik is daar sulke voorbeelde in van die minder demokratiese lande, maar wat dit effektief geïmplementeer het. Die beginfase van Singapore is 'n voorbeeld van waar dit gewerk het. China het gewerk, maar dit verg doelgerigte, effektiewe implementering. Dit het ons nog nie. En ek dink die hele idee van die ontwikkelingsstaat is binne die Suid-Afrikaanse konteks, jy weet, die ekwivalent van die Heilige Graal, dit word aanhoudend gesoek, maar dit word nooit gevind nie. En ek dink dis 'n verkeerde uitgangspunt. Dis die verkeerde manier om te kyk, omdat die regering en die insig en kennis het oor hoe om die ekonomie te rig, en dat hulle beter is selfs om die mikro-aspekte van beleid te bestuur, soos Ibrahim Patel se gek regulasies oor wat mag uitgestel word onder sekere van die COVID grendel regulasies en wat nie. Ja. En presies van dieselfde elemente kom weer na vore in die. Dit was ook baie mense het altyd die nasionale ontwikkelingsplan geloof as 'n uitstekende plan. Ek dink dit was ook 'n plan waarin staatsbeheer ontsaglik sterk deurgekom het. Nie almal het dit raak gelees nie, maar daar was byvoorbeeld selfs in die nasionale ontwikkelingsplan is daar selfs 'n aanduiding oor hoe lank vroue wat in die landbou werk moet kan borsvoed en daarom nie werk nie. Ek bedoel dis 'n voorskrif wat direk inspeel en inbreuk maak op die relasie van werknemer werkgewer. En ek dink nie mense kan so voorskriftelik wees nie, maar die regering dink nog steeds sy kan voorskriftelik kom met 'n pakket en die ekonomie op.
Ja, Johannes, as ons kyk van sakeliga se perspektief af, dan sien ons natuurlik 'n hele reeks nuwe regulasies wat na vore kom, wat ook kyk na 'n sentrale regulerende owerheid vanuit Pretoria, wat nou bepaling stel vir hoe bedrywe in die res van die land moet wees. Ons sien baie sterk aanduidings vir byvoorbeeld die finansiële sektor, maar ons sien ook in bewegings en selfs die regsbedryf. So dit is regtig die werkswyse en die denkwyse wat tans gevolg word. Nou, as ons kyk na die huidige plan, ons kan die plan op baie maniere kritiek lewer en ons het by Sakeliga ook kritiek gelewer, maar spesifiek, ek weet iets wat vir julle na in die hart lê is natuurlik en vir ons ook by Sakeliga as klein besighede. En die impak van hierdie werkswyse en hierdie planne op klein besighede, maar spesifiek die nuwe plan van president Ramaphosa, wat beteken dit vir klein besighede? Gerard, ek gaan nie net oor die klein besighede nou praat nie. Ek gaan ook praat oor die verbruiker. Ja, natuurlik. Ek dink die belangrike klem wat nou gelê word op lokalisering, enerzijds om deur lokalisering te probeer om die nywerheidssektor weer aan die gang te kry, invoervervanging en dies meer, kan net werk indien daar redelike hoë tariefmure gebou word. Nou, baie mense sal sê, maar dis goed, want dit kan plaaslik werk skep. Maar wie gaan daar onder lei? Primêr gaan die verbruiker, wat 'n hoër prys moet betaal, omdat om die plaaslike invoervervangingsnywerhede aan die gang te kry, gaan die produkte hoër wees as wat die gelande koste uit handelsvoetland kon wees. Gaan die ou die koste moet dra vir hierdie poging tot plaaslike vervaardiging heropbou en herstel. Dit beteken nie dat ek nie totaal en al gekant is teen invoertariewe nie, want daar is gevalle van waar land eenvoudig, wat is die korrekte term vir dumping, net eenvoudig hulle oorskot aflaai op 'n gesubsidieerde wyse en daarteen kan daar regtens opgetree word. Maar binne normale handelsraamwerk behoort waar daar 'n gelande koste produk goedkoper kan wees as wat dit hier is, moet daai produk nie beskerm word deur hoër tariewe nie. Dit gaan in teen die hele konsep van handel en van ekonomiese groei. Klein sake gaan pertinent geraak word en daar is daar voorbeelde al hoe lank van die beskerming van ArcelorMittal. Met die staal wat al die klein vervaardigers eintlik teen 'n hoër prys moet kry as wat hulle sou kon invoer. Klein besighede se word na bo gerig en weer eens die verbruiker staan aan die ontvangkant daarvan en subsidieer eintlik dan hierdie, kom ons sê, effe minder effektiewe nywerhede as wat dit sou wees. Ja. Maar daar is 'n ander punt in die plan, wat as ek nou daarby kan kom, wat nog ook 'n geweldige regulasielas op die klein besighede gaan laat, ook op groot besighede, maar klein besighede se administratiewe las is op die ouend altyd groter, veral as jy nie soos 'n korporasie afdeling het, wat kan kyk na compliance with BEE regulations, compliance with this, compliance with that. Dit neem die entrepreneur, die bestuurder uit 'n klein besigheid, neem van sy tyd weg om aan hierdie regulatiewe belading aandag te gee. En nou kom ons met die idee, kom ons koop plaaslik. Klink mos vrolik en lekker. Ons almal hou daarvan. Dis net lekker en goed. Weereens, as die plaaslike produk kwaliteit en prysgewys kan meeding, anders kom presies dieselfde aspek na vore wat ek nou aangeraak het rondom die lokalisering van nywerhede met invoervervanging. Maar afgesien van die nuwe administratiewe las, dink ek is daar ook 'n bepaalde ding. Die president was baie duidelik, die sogenaamde township enterprises, women-owned enterprises en die smeer, met bepaalde doelwitte
vir plaaslike aankope. Gaan ons 'n owerheid kry wat nou vir besighede sê waar jy moet aankoop? Waar moet jy aankoop en teen watter prys jy moet aankoop? Ons sit reeds met die voorbeeld van die mededingingswet, die wysigingswet, wat meegebring het dat dit eintlik teen mededinging gerig is, omdat dit jou, jy mag 'n hoër tarief vra en jy kan by so verskaffer aankoop, mits dit 'n voordeel, voorheen benadeelde entrepreneur. Ja, so dit is, onder die mededingingswet is daar goed ingeskryf oor transformasie van die samelewing, wat niks te doen het met mededinging nie. En ek vermoed, lokalisering en aankoop van plaaslike besighede gaan precies dieselfde las op besighede plaas. En ek dink dit is op 'n manier weer swart bemagtiging, wat eintlik nou verskuil word onder COVID-19 gesigsmasker. Dit gaan nie net oor plaaslike aankope nie, dit gaan eintlik weer oor 'n verskuilde vorm van swart bemagtiging. Ja. En dit maak weer eens 'n ingreep op ekonomiese vryheid, die keuse van die entrepreneur, en die regering sit voetjie vir voetjie sy tone al dieper in die bestuur en die bedryf van elke besigheid in die land. Ja, Johannes, ek dink ek wil by jou aansluit, want is baie duidelik in die plan, of ten minste die toespraak deur die president genoem, dat die voldoening aan die plaaslike of koop plaaslike vereistes gaan selfs in jou jaarverslag ingeskryf moet word. So dit lyk is nie net vir klein besig nie, selfs groot besighede gaan ons 'n groter voldoeningslas sien op baie besighede weens hierdie tipe idees. En ek hou ook baie van die punt wat jy maak oor dat die verbruiker moet ook gesien word in hierdie hele plan wat gemaak word. As 'n mens dink aan mense, jy help sekerlik tog nie mense om hulle keuses weg te vat soos oor watse produkte hulle mag koop of so, en waar bureaukrate essensieel in Pretoria sit en besluit, ja, wie is essensieel in die eerste plek, soos wat ons gesien het tydens die COVID-tydperk, maar of die inperkingstydperk, maar ook dan watse tipe produkte moet plaasvind, watse tipe vervaardiging, al daai tipe goed, daar was geen inbegrip van die werking van markte en hoe die gesentraliseerde kennis uiteindelik lei tot die tipe bedrywe wat goed belyn word met verbruikers en vervaardiging en so aan. En dit is duidelik, baie duidelik uit hierdie planne dat die pad is na meer sentralisering en beheer van sake tot selfs in die kleinste aspekte van wat 'n besigheid doen. Maar Johannes, verder in terme van die plan wat gebeur word, daar ook gepraat van openbare infrastruktuurontwikkeling en openbare indiensneming, en ek sal sê dis twee baie sterk pilare in die plan. Julle mening daaroor? Kom ons gaan net na infrastruktuur. Ek weet nie hoeveel keer daar eintlik al sedert die dae van president Mbeki al groeiplanne rondom infrastruktuurskepping aangekondig is nie. Ek dink as al daai planne by mekaar getel word en al die miljarde wat altyd beloof is, dan sou ons nie 'n infrastruktuurkrisis gehad het nie. So weer eens is daar, wat die konsep betref, weinig nuut op die tafel. 'N Klomp van hierdie aktiwiteite gaan gerig wees op infrastruktuur wat ons in hierdie land afgebreek het. Ons almal weet wat het gebeur met die spoorwegnetwerk. Ja. Wat het gebeur met Prasa se lyne, met Prasa se... Die doel hiervan moet gaan bestee word om te herbou wat baie onlangs verwoes en verwaarloos is. So die produktiewe infrastruktuurkapasiteit is nie altyd net uitbreidend nie, wat groei meebring nie. Dis eintlik 'n bietjie inhaal van wat ons verloor het, omdat ons nie ons polisieering en beskerming van openbare bates en privaat bates in hierdie land nakom nie. Die polisiediens as een van die 20 swakste in die wêreld. Dis nie ek wat so sê nie. Dis die World Economic Forum wat dit sê, en ons sit in daai posisie al vir maklik 5, 6, 7 jaar. Daardie swak polisiediens
is een geweldige geleentheidskoste en belasting op groei en in dienstneming in Suid-Afrika. As die overheid iets wil doen om die ekonomie aan die gang te kry, dan moet hy sy kindertuinfunksie van beskerming van sy burgers en sy burgerse belange nakom. Hy val jammerlik daarin. Maar nou probeer hy 'n baie hoër tipe funksie, namelijk ekonomiese groei, doen, terwyl hy nie eers sy basiese intree verpligtinge kan nakom nie. Ek dink, dis arrogant. Ek dink ook om te dink dat jy deur openbare indiensneming iets kan oplos, terwyl jy effektief nie die bronne het om eintlik by 'n gebalanseerde begroting uit te kom. Dink ek is baie naïef, gaan ons in die skuld inlaat, al dieper en dieper. Wat maak ons nou, hoe die plan versoen moet word met die pogings om fiskale beheer te kry, en beperkings te kry? Ek dink, ek sien uit na volgende week se mediumtermyn begrotingsrede en van die aspekte wat dan na vore gaan kom. You can't have your cake and eat it. Ja. Ek kan nie alles doen. Iewers moet die regering 'n keuse maak en hy is nog nie, hierdie plan wys my, hy wil nog nie die werklike keuse maak. Hy besef half hy is in die moeilikheid, maar wil weier nog eintlik om te erken dat die staatssentrale beheer aanpak lê aan die wortel van die ekonomiese kwaad wat ons het. Ja. Johannes, nee, alles goeie punte daar. So ek dink ons kan allemaal wonder oor hierdie goed en ons is self besig om te dink oor die begroting en wat ons gaan sien in volgende week. En ek dink is 'n baie belangrike mediumtermyn begroting wat ons gaan sien. Maar Johannes, nou enige laaste of om af te sluit, wat is dan wel nodig vir ekonomiese herstel na jou mening? Wel, so 18 maande terug het die president eintlik onderneem dat Suid-Afrika, wat baie plekke verloor het op die indeks van hoe maklik dit is om besigheid te doen, ja, dat hy Suid-Afrika wil terugbring in die top kwartiel van lande. Wat nou in hierdie plan is, wat verdere administratiewe las plaas op besighede, gaan min bydra om ons daar te kry. Dit gaan eintlik maak. So, begin om te kyk na wat is werklik die knelpunte, wat hoeveel keer gesê word. Luister na wat Ricardo Hausmann, wat voorsitter was van die paneel van internasionale deskundiges onder president Mbeki vir ook een van die voorgangers, die Accelerated Shared and Growth Initiative of South Africa, wat gesê het, produktiewe kundigheid is die kerndryfkrag van ekonomie in die moderne tyd, in ons huidige tydsgewrig. En dat die regering alles in sy vermoë moet doen om die uittog van kundigheid te keer. In daardie stadium was die uitvloei van hoofsaaklik wit ingenieurs, medici, noem op, al klaar baie groot. Die regering se eie witskrif van so 20 maande terug oor internasionale migrasie sê dat daar tans meer hoër gekwalifiseerde swart Suid-Afrikaners emigreer as wit Suid-Afrikaners. So die verlies aan produktiewe kundigheid gaan voort. Waarom? Omdat daardie mense wat ekonomiese groei kan in die hand werk, vind nie die konteks en die beleidskonteks en die sekuriteitskonteks in hierdie land goed genoeg om hulle potensiaal tot vervulling te bring nie. Die regering moet daaraan aandag gee. Nie aan
voorskriftelikhede oor waarom 'n T-hemp uit te stel of by wie jy moet aankoop en teen watter prys nie. Ja. So Johannes, baie dankie. Ek dink dit was 'n baie interessante gesprek vandag en belangrike punte wat aangeraak word en ek dink ons sal graag weer met jou wil gesels in die toekoms. Baie dankie Gerard. Goeiedag vir jou ook. Selfde vir jou Johannes, dankie.